met randjies wat rol oor haar sproet sigie. En ek sê sproetjies, die flink, daar's 'n reënboog in jou oor. Wil jy graag 'n groot geheim hoor? Almal wil graag soos jy wees. Al die somers en winters is nou reeds so lank al verby. En die glimlach van jonk wees verberg soms 'n ou hart seer pyn. En eendag sien ek sproetjies weer in my oë staar verdwaas. Van die lelike eentjie verander in die mooiste swaar.